24 Februarie. Beloftes aan almal wat God se wet van liefde onderhou. Ons mag nie doodmaak nie. Jy mag nie doodslaan nie. Eksodus 20 vers 13. Elke onreg wat die lewe kan verkort, haat en wraaksug, of toegewing aan woede waardeur 'n ander beseer word, of selfs die begeerte om leed aan te doen, want elkeen wat sy broeder haat, is 'n moordenaar. Selfsugtige verwaarlosing van behoeftiges of lydenis, alle selfverwenning, onnodige tekortdoening of oormatige arbeid wat die gesondheid kan aantas. Al hierdie dinge is in 'n mate skending van die 6de gebod. Sommige offer fisieke en sedelike verpligtings op en dink om sodoende geluk te vind, maar hulle verloor sowel siel as liggaam. Ander soek geluk deur toe te gee aan 'n onnatuurlike aptyt en ag die bevrediging van smaak wensliker as gesondheid en lewe. Baie verslaaf hulle aan sinnelike drange en hulle offer liggaamskrag, verstand en seder op om hulle wellus te bevredig. Hulle sal ontydig sterf en in die oordeel van selfmoord aangekla word. Die gees van haat en wraaksug het sy oorsprong by die Satan, en dit het hom daartoe beweeg om die Seun van God dood te maak. Wie ook al kwaadwilligheid of onvriendelikheid koester, koester dieselfde gees, en sy vrugte lei na die dood. In die wraakgierige gedagte lê die bose daad opgesluit, soos die plant in die saad. Die wet van God let op jaloesie, afguns, haat, kwaadwilligheid, wraaksug, wellus en ambisie wat in die siel woed, maar wat nooit tot dade oorgegaan het nie, omdat die geleentheid en nie die wil nie ontbreek het. En vir hierdie sondige drifte sal rekenskap gegee moet word op die dag wanneer God elke werk bring in die gerig wat kom oor al die verborgde dinge. Christus is geregtigheid, heiligmaking en verlossing vir almal wat in hom glo. Hy het aan ons 'n volmaakte voorbeeld van heilige gehoorsaamheid aan God se wet gegee.